Daar is nou twee dinge wat ek glo die Here wil vandag vir jou doen. As jy hierdie twee dinge kan glo, as jy dit kan in jou hart neerskryf, as jy in staat is om vandag eenvoudig te kan sê, Here, ek vat dit met my hele hart, ek glo dit, dan gaan jy sien dat die Here vir jou krag sal gee. En hierdie ding is net goedheid en guns sal jou volg. Dit is wat gebeur as jy vandag gaan stap, as jy gaan dink oor jou situasie, as jy besluite vandag gaan neem rondom die dinge wat nodig is om te doen, sal jy weet net goedheid en guns sal jou volg. Verwag vandag die seën van die Here. Verwag vandag die voorspoed van die Here. Verwag dat die Here antwoord op jou gebed sal stuur vandag, want die Here gee daardie krag vir jou. Hy gee daardie sterkte vir jou. Hy is nie kwaad vir jou nie. Hy gooi jou nie weg nie. Hy verwerp jou nie en hy straf jou nie. Hy sê net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. As jy kan amen sê daarop, reageer, sit iets in die comments vandag en sê, Here, amen, ek glo dit, net goedheid. Noem die saak en sê, net goedheid gaan in my genesing plaasvind. Net goedheid en guns gaan in my finansies plaasvind. Net goedheid en guns gaan in my verhoudings plaasvind. In die naam van Jesus. Amen en God bless.